Welkom terug. In een land waar water skaars is en ons tans met de droogte worstel, is die Kalahari Oos Watergebruikersvereniging se pipeline een levensaar waar sonder die gebied braak sou gelê het. Jy weet, as ons met in die droogte gesukkel het, moet met water, en ek kan vir jou sê, hier is gebiede van ouens wat nou nog boorgate het, wat se boorgate nou begin opdroog, en wat nou aansoek doen by die pipeline om aan te sluit, by die pipeline om water te kry. So ja, dit is een geweldige positieve bijdragende factor in die droogte. Bij die huis het ons een boorgat. Nou, die boorgat is bezig om op te droog, so ons water raak al hoe minder. En is al, ek weet nie van die ander boere, maar meeste van die plaas wat in die rivier bed, sikkel nou met hulle boorgate, want hulle is bezig om op te droog voor die droogte. So ons moet nou ander planne maak. Ek moet nou die 25 kilometer pipeline lê van die waterraad se aftappunt af, om net water te hee vir die skaap en die bees. Maar dis, daar is een oplossing. Daar is ten minste een oplossing. Dis nie dat jy nie water het nie. En wat die droogte betref, jy kan voer koop, jy kan voer laat kom. Maar jy kan nie water koop nie. Jy kan ook die water aanry vir jou diere nie. So dis nie sleg. Water is maar eintlik die ding wat die Kalahari eintlik maar net maak. Dit is so. Ons moet nou omtrent so 6 kilometer nuwe pype lê om by die bestaande pipeline wat van die hoofplaas is, te kan aflê na die huis toe, waar die boorgat hier opgedroog het. En dan wil ons, dit is nou die oplossing, en dan wil ek later hier die hele plaas ook net op die pipeline kan sit. Ja, heidiglik hierachter, hier soos 5 kilo's hier vanaf wat ek aftappunt, wat ek hier kan, hy loop amper elke dag. Want hy moet vir my elke tyd water gee, want hy sonpomp hou nie die water voorraad. So, dat sien net my diere wat daar drink, die andere gemeenskapse diere drink ook af en achteraf wat daar by my kom drink. En dis vir my een groot ding om te weet, ek het 'n uitweg met die pipeline water om te kan aanhou boer en vir my seun ook iets te kan gee om te weet, hy kan aanhou boer hierso. Jy weet, hier laat die man het mis nou kracht gekry hier ook. Maar hy kracht is mis nou niks, hy kan mis sonder kracht laat kom op water nie. Jy het anders ter waarde van water as wat die man in die stad bijvoorbeeld, wat baie mense besef nie waar vanaf kom water nie. Wat kost het om water onder die grond uit te kry of het sê van 'n ander dam af te vervoer na die ander een toe. So ons dink anders ter oor water. Water moet uit bespaar word, want hy kost geld. Ek is baie streng oor die water. My kinders ook, hulle weet net, hulle mag sekere tye stort en hulle moet baie versigtig wees met water. Jy met jou tuin ook, jy weet, jy kan nie 'n groot wonderlike tuin in die Kalahari hê nie, so jy is baie versigtig met die water. Ons moet ons maar almal maar water bespaar hier, want hy is ook maar reg ook maar skaars hier. Voor die pipeline hier gewees, was hy skaars, so ons kyk maar hoe dat hy. Het is nie mors of enige iets. Jy waardeer water beter, definitief. Jy weet waar kom water vandaan in. Jy weet die koste van water. Die Kalahari is eintlik, wil ek amper sê, 'n jong boerderygebied in die sin dat, as ek vat, my pa het in 58 hier gekom, toe was dit 'n onbewoonde gebied hierdie gewees, wat onkampers, hier was nie mense, die uilbevolk gewees, die meeste van die plaas het leeg gelê op daai stadium, juis omdat hulle nie water gehad het nie. En intussen het die afwering heeltemal verander, dis van die pipeline water gekom het die afwering heeltemal makliker geword. Plase wat destyds, wil ek amper sê, onboerbaar was, is nou boerbaar, want daar is water. En in die proses het baie van die plase nou gewild geword. Omdat dit eintlik 'n baie mooi gebied is hierdie, het dit baie gewild geword vir verkopers van buite af. Ja, ons het 'n paar bekendes, president Cyril Ramaphosa is ene, en hulle kredietoet, en dan Christo Wiese. Hy het ook 'n wildplaas hierso, en dan die Oppenheimers. Dit is maar die van die groot manne wat ons water gee. Ek wonder of hier nog van vandag se jong mense is, jong boere, wat werklik daaroor dink, wat dit 'n kraan kan oopdraai. Maar as jy sel is in die stad toe. Al ons is nooit onder water nie. Plek die Bloemfontein sien ek nou gaan die krane toe maak. So ek dink, die jonger boere, dink ek verstaan dit nog nie regtig. Of hulle weet nie waar die ou boere is. Maar ek kan vir jou monumente gaan wys, van die ou boere, van trekkers en goed, staan wat hulle met water gery het. Die huidige geslag, jong mense wat hier is, dink ek het die begrip van wat waterskaarste in hierdie gebied vroeger was nie. As ek vat bijvoorbeeld my ouers, het absoluut, sy het letterlik nie water uit die wasbak uit laat loop.
as hy nie geweet het, daar is water om in die wasbak weer te gooi nie. So ja, ek dink die ouer geslag mense wat baie min is wat die oor is, het 'n begrip gehad van hoe skaars water is. Maar ek is bekommer dat die huidige geslag, jonger mense en mense wat van buitekant af inkom, nie besef hoe water skaars en hoe 'n probleem water in hierdie gebied in die verlede was nie. Ja, hulle het nie swaar gekry nie. Hulle het nie swaar gekry nie. Die as hulle nou moet swaar kry soos ons gekry het, dan gaan hulle allemaal uitsak. Dan gaan hulle losse loop. Die pipeline werk net ja, te goed. Vergelyk die waterverlies van 4% van die Kalahari Oos Watergebruikersvereniging met sommige munisipaliteite se waterverlies van 40%. Dit is 'n bewys dat daar waar 'n wil is, daar 'n weg is. Die departement van water en sanitasie kan gerus by die vereniging gaan kers opsteek en leer van effektiewe en verantwoordelike waterbestuur. Laat weet ons wat jy dink en stuur 'n e-pos na prontuit@aktueel.tv of gesels saam op sosiale media. Lekker aand.